Ek het die voorreg gehad om so 2 dae gelede saam met my vrou en 2 van ons vriende, vriend en vriendin te sit en gesels. En het was so positief geweest. Ons het gepraat oor 30, 35 jaar se saamwees in die sendingwêreld en die wonderwerke wat die Here gedoen het. En deel van die gesprek het gegaan oor die heerlikheid van God en die verskyning van Jesus ook aan ons as mens, in ons tyd ook hier op aarde, vir jou en vir my. En die getuienis wat die man gegee het uit sy eie lewe uit was dat omtrent 'n week gelede het die Here een aand aan hom verskyn. Nie verskyn nie, maar hy die heerlikheid van die Here. Ek wil hierdie onderskeid sê, die Here het nie aan hom verskyn nie, maar die Here se heerlikheid het oor hom gekom. En die Here sê vir hom 2 dinge, hy sê, kyk hoe laat is dit? En snaaks genoeg kyke en het is 2:10. En toe sê die Here vir hom die woorde in hierdie teenwoordigheid, maak klaar wat jy mee begin het. En dit is baie fantasties geweest. Ons het natuurlijk die hele gesprek daaroor gegaan wat ek nie hier wil inrol nie. Die punt wat ek wil maak is dat die heerlikheid van die Here, sy teenwoordigheid, het oor hom gekom. En dis interessant, die oggend toe hy wakker word, het sy oorlosie ook gaan staan, 10 minute oor 2. Natuurlijk weet hy wat die Here bedoel het, maak klaar wat jy begin het. Dit is 'n gesprek wat ons toegevoer het. Wat ek hier wil sê is dat Dietrich Bonhoeffer het gesê dat the grace of God is free. En ek het dit al so baie op hierdie program gesê. But the presence of God does not come cheap. En wat die Here vir ons wil gee in hierdie tyd is deels sy teenwoordigheid. Maar ek het ook met ander persone, ken 2 of 3 in hierdie land, wat die Here, soos Paulus kan sê, ek weet nie of ek weggevoer was in 'n liggaam, maar ek was op die 2de of die 3de of watter hemel al gewees, en ek het Jesus Christus gesien. Baie soos Paulus dit gebeur het, dat hy verblindende lig het die mense ook ervaar. En dan is daar ander geleenthede wat mens kan haal uit jou eie lewe, uit die sendingwêreld uit, dat omtrent 30 jaar gelede, het ek 'n land besoek waar die Here spesifiek in die Midde-Ooste aan Berber moslims verskyn het. En het was eers net 15 gewees en toe breek vervolging uit en meeste van hulle het gevlug. Maar 7 jaar daarna toe begin die Here en die Here verskyn in drome aan verskillende families. En in die tydperk daarna, in die 10 jaar daarna, terwyl ek ook daar was, het omtrent 40.000 van die Berbers tot bekering gekom. So wat ons hier ervaar is dat die Here is nie afwesig in hierdie tyd nie. In die huidige omstandighede wat ons is, het die Here 'n begeerte om met ons te verkeer en ook sy heerlikheid soos 'n wolk om ons te bring, wat ons dit kan ervaar. En dit is iets waarna ons, ek wil amper sê, moet werk. En dit kom alleen op gebed. En dit is die punt wat ek hier wil bring. Ek wil vandag net 'n stukkie hier uithaal uit Lukas uit. Lukas 8 vers 27 en dan 28, alles uit Lukas 9, excuse, 27, 28. En die Here sê vir sy disippels, sommige van julle, nie almal nie, sommige van julle wat hier staan, sal beslis nie die dood smaak, voordat julle die koningsheerskappy van God gesien het nie. En ongeveer 8 dae, en ander weergawe sê 6 dae daarna, het hy vir Petrus, Johannes en Jakobus saamgeneem en in 'n berg opgegaan om te gaan bid. Hierdie berg was baie hoog geweest. En ek weet, daar op die oomblik sê hulle waar die berg van verheerliking was, wat daar dispuut is of dit daar sou wees. En die ongelukkigheid is, wat ons nou ook kan kyk, het hulle gebou, 'n kerk, daarbo op gaan bou, 'n tempel. Maar die Here het hoër as dit geklim. En ons sien ook, amper gewoonte van die disippels, dat die Here het lang gebid en hulle het aan die slaap geraak. Maar terwyl die Here gebid het, en dit is vir my die belangrike in die stuk, terwyl die Here gebid het, het sy voorkoms verander, het die heerlikheid van God oor hom gekom en in hom gekom en sy lewe begin skyn. En dit is vir my amper of soos jy in 'n sitkamer ingaan en jy het een van hierdie skakelare met 'n knoppie wat jy die lig draai en hy is eers low flow en dan word hy al hoe skerper, al hoe skerper. En wat op hierdie berg gebeur het is amper 'n voorskou van dit wat die Here sou wees. Die Bybel sê vir ons hierso, julle sal nie totdat julle die koningsheerskappy van God gesien het nie. Wat hierdie 3 disippels daar ervaar het, was nie net wat Petrus 1 of 2 gelede gesê het, Here, U is die Seun van God, U is die Messias nie. Dit was 'n kop belydenis gehad, wat hy gehad het. Hier het Johannes, Petrus en Jakobus die ervaring gegee, die voorreg gehad, om te sien hoe Jesus in sy voorkoms verander,
verander. Iets van wat hij was, iets van wat hij nou voor hulle is, en ook iets van wat Jesus zou wees wanneer hij opvaar, gevaar het naar de hemel om zijn volle positie weer in te nemen. Johannes heeft ook daar die gezien, maar jaar daarna weer het Johannes om in zijn volle glorie gezien in so mate in die boek Openbaring dat hij op zijn gezicht neergeval het. Met andere woorden, dus of die skakelaar heeltemal aangedraai was. Die punt is wat ons hier moet raak sien, is dat die voorkomst van die Here het van binnen af naar buiten toe het die lig gekom. Sy kleren was van binnen af verlig naar buiten toe. En die disciples het die voorreg gehad om iets te zien van wat in die toekomst die Jesus Christus, wat hulle sou verteenwoordig, sy werkelijke toestand, titel en ek wil amper sê, mensgoddelijkheid dan ook is. En hier het vir my gekom, en dit is belangrijk, weer eens wil ek sê, dit het gekom in gebed. En as ons enigszins hier die ervaring wil hê, gaan het vir ons gebeur deur gebed. Ons gaan die wereld in herleving bring wanneer ons op ons knie gaan. Ou leraar het een dag in sy kerk die embleem gehad, die slogan, die gesegde, war on the floor. En dit beteken wanneer ons op die vloer gaan op ons knie en ons bid, totdat die Here met sy heerlijkheid oor ons kom, of as hy dan wil, self, soos in sommige gevalle, on ons verskyn, dat dit ook gebeur. Die herleving wat ons soek, gaan begin op ons knie. En die tweede ding wat ek hier raak sien, is dat die Here hulle opgevat het na berg, en soos ek sê, dit was een baie hoë berg gewees. Daar die berg was nie net een koppiekie hier en daar nie. En waarom die berg? Is daar iets mystiek aan een berg? Wel, in die eerste plek wil ek sê, mense wat een berg klim weet, dat baie min mense, ander mense, klim een berg. Jy kom op een plek in, waar daar stilte is, waar daar nie die gevoel van die markplein is nie, waar daar min mense is, want mense is lui om moeite te doen, en hulle wil nie boontoe gaan nie. En die berg is nie soseer een mystieke omgeving nie, as wat het een meer geïsoleerde omgeving is. Dit is daar wat jy werkelijk stil kan word. Een paar weke gelede het iemand vir ons een paar dae geskenk in Leeupoort, so plekkie in die ou lep, nieuwe lep, Bella Bella, die ou warmbad. En ek het op een dag besluit, ek gaan die koppie soek, want ek nie weet waar hy is nie, en uiteindelik om gevind, nadat ek 4-5 kilometer moest stap. Maar die verhaal is dit, voordat ek opgestap, kom ek by huisie af, en ek sê vir die man daar met sy twee seuns, luister, ek soek hier die uitkyktoring, of die uitkykpunt van die kop, of van die berg. En die jongman sê vir my, is baie makkelijk, stap net by hierdie pad aan, totdat jy een heining kry, elektrische heining, draai links, volg die heining tot bo, en dan sal jy die uitkyktoring kry. Bly net by die elektrische heining, was sy woorde gewees. En ek stap, en ek stap, en ek stap, en ek stap, en uiteindelik kom ek heel bo, by die heining, elektrische heining, en toe ek so boos en afkyk, toe sien ek, die elektrische heining gaan nog omtrent 10 kilometer verder. En my hart het in my skoene gesak, en toe ek so links kyk, is daar een paaikie, en daar is een paal waarop een boorkie was, wat een aanduiding kon gee. En nou weet ek nie, sê die boorkie, ek moet nog aanstap, of sê die boorkie, ek moet links gaan. Maar die man het gesê, ek moet bo wees, en ek is toe bo, maar hy het gesê, bly by die heining, maar ek besluit hoe ek gaan links draai weg van die heining af, en ek stap een paar honderd meter, draai weer links op die paaikie, kom by een rustbankie uit, en ek toch, joh, dit lyk nie goed nie, en ek sê vir myself, stap nog net 30-40 tree aan, en dan kan jy terugdraai. En toe ek daar die 30-40 tree stap, skielik voor my, maak die wêreld oop, en is ek op hierdie uitkyk plek, platform, wat oor die hele vallei uitkyk. En dit is wat die berg vir ons doen. Dit is soos een Kaleb wat gesê het, geef my die berglande, want in die berglande, daar is een stikkie van een regering, van een koninkryk. Jy kyk nie af op mense nie, maar jy kry die groter prentjie, en jy is stil alleen daarbo. En ek sê vir myself, as ek nie 30 tree verder gestap het nie, nie die stikkie ekstra moeite gedoen het nie, sê ek nooit die vervulling van die ervaring gehad het, om daar die uitkyk te kon sien en die wêreld onder te kon besigtig nie. En baie keer is dit so met gebed. Ons begin en dan begin ons aanslag kry en ons aandag word weggevat en dinge in die huis begin verkeerd gaan, verhoudings gaan verkeerd en jy gee op in jou gebedslewe om te kom by die heerlikheid van die Here. Maar die heerlikheid van God kom, wanneer ons op ons knie is, wat Jesus sê, jy wat aanhou soek, jy wat aanhou klop, vir jou sal gegee word. Nou,
Wat gebeur het op die berg is vir ons in een sekere sin baie belangrik. Want baie mense probeer van die berg een mystieke eenheid maak. En vooral in jou nieuwe era, nieuwe uitsgodsdienst, sien ons dat hulle praat van portale, portals. Dit is een ingang wat die hemelse wereld dan hier neerkom na die aarde toe. En wat daardoor gesê wil word, is dat op bergpieke is daar portale wat jy dan of in of uit na die wereld kan gaan. En ek wil vir jou sê, dis nonsens. Die berg is daar omdat het afgesonder is. Jesus sê, ek is die weg. As jy wil in daar die koninkryk van God ingaan, maak dit nie saak, jy kan soos by die vrou wees, wat by die put gestaan het, en vir Jesus water gegeet, en hy vir haar sê, daar kom een tyd, wat jy nie in die tempel, of op die koppie, of enige plek, gaan soek nie, want God en sy heerlijkheid sal binnen in jou wees. So, wat ons hier moet weet is dat Jesus sê, dit is die weg, hy is die weg, hy is die weg na God die Vader, hy is die weg na binnen in die Koninkryk, hy is die portaal waardoor jy moet gaan om by God die Vader uit te kom. Want hy sê, ek en die Vader is een. As jy by Jesus is, is jy dan ook by die Vader. En dan kom ons ook by die mystieke hier verder, wanneer ons begin kyk na die verandering van Jesus. Wat het hier gebeur? Wat het gebeur toe Jesus verander het? Want saam met hom belangrik is, sien ons ook dat daar was Moses en Elia wat verskyn het. En vir my baie belangrik toe ek die Bybel hier lees, is dat al drie van hulle het in liggame daar gestaan. En ons moet onthou wat ons as Christene bely. Ek glo in die wederopstanding van die liggaam, van die vlees, wat sondag op sondag in die oudheid bely is in die kerk. So daar is niks mystiek hierso nie. Dit is net dat die Here gesê het, kom maar weg, kom na my toe, en die heerlijkheid van die Here het gekom, en toe kom iets baie besonders, dat die disciples een voorskou gekry het van dit wat die Here sou wees. Nou waarom ek die liggaam noem, en waarom ek ook die verandering van Jesus noem, is omdat sekere vooral oosterse godsdienste vir ons een lering wil gee wat ons noem reïncarnasie. Met ander woorde, jy kan die godheid bereik wanneer jy teruggaan weergebore word, teruggaan as anders te gebore word, so daar is een cyclische wereld patroon wat jy in betrokke raak. As jy dit nie in die wereld maak nie, dan gaan jy terugkom weer in een ander lichaam. As jy hond was, sal jy kat word, as jy kat is, sal jy vrou word, en wat ek altyd spottenderwys sê, daarom praat is van die vrou as kat terug, dit gryp terug na haar vorige lewe toe, en dan as jy goeie man is, een man, en dan uiteindelik sê hulle, sal jy dan in hierdie heerlikheid inbeweeg. Hulle praat ook van astrale reise, of die derde oog wat vir jou in hierdie portaal sal oopgaan na ander wêreld toe. En hier kom Paulus, en hy sê vir ons een verskriklike belangrike ding, in Hebreërs 9 vers 27. Hy sê vir ons daar so, dat ons is geoorloof om twee keer te lewe, en net een keer te sterwe. Ons lewe in hierdie lewe en dan gaan ons dood en daarna lewe ons vir altyd. Of saam met God of weg van God af. Daar is niks tussenin nie. En baie keer is hierdie type van godsdienstfilosofie, soos reïncarnasie wat na ons gebring word, 'n ontsnappingsroute van die geleentheid wat ons in hierdie wêreld, in hierdie lewe, in hierdie tyd, jy en ek het, om met God ons saak reg te maak. En dat ons in hom en saam met hom in verhouding staan, dat ons ook hier sy heerlikheid kan ervaar. So, wanneer ons dan kyk, kom die volgende vraag en het kom na ons toe en sê dat waarom was Moses en Elia daar? Wel, Moses verteenwoordig twee aspekte, die uittog uit Egypte uit en die wet wat die Here gebring het. Of wat Moses, die Here vir Moses gegee het. Elia is die samenvatting, het reg deur die Ou Testament, van die profete. En dit is waar die Bybel ook sê, in Jesus Christus is die wet en die profete het tot vervulling gekom. Miskien een paar verse net die lees. Matteus 5, 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie. Nee, maar om hulle volle betekenis te gee. Met ander woorde, die Here sê daardoor dat hy wil die wet wat gekom het en die profete wil hy een betekenis aangee, dat het nie een stikkie wet is wat ons volg nie, maar dat het van binnen af, soos die lig van binnen af, Jesus gekom het, dat hierdie wet in ons harte geskryf is en daar een wil en een lus is en een plesier is om te lewe volgens die ordinansies wat die Here vir ons gegee het. Hulle wou hom op die stadium doodmaak, sê Johannes 5:18. Omdat hy op die Sabbat goed gedoen het en hy die Sabbat ontheilig volgens hulle. En
God en die God sy Vader genoem en hom gelijk gestel het aan God. Jesus is die God van die Sabbat, die wet wat Moses gebring het. Bly in die Here en jy bly in die goedheid, in die guns, in die vervulling daarvan, van die wet. Nou, as ons van die wet praat, mense, kom ons vat net een ander aspek hierso. As jy steel, as Christen, beteken het dat ons nie meer onder die wet staan, dat jy mag steel nie? Nee. Beteken het, as jy een man of een vrou is, dat jy oor die touw kan trap en die Here nie daar oor verontreg sal wees nie? Nee. Wanneer die wet op ons harte geskryf is en vervulling kom in ons leven, dan sal ons nie steel nie, dan sal ons nie dit doen wat die Here vir ons en vir Moses gewys het om nie te doen nie. So die belangrike hier is dat ons sien weer eens met Moses en Elia dat die Here vir hulle gebring het. Matteus 22 sê, jy moet die Heere jou God lief met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. Dit is, kom uit Jesus. Dit is die vervulling daarvan wat Jesus van praat. En jy en ek moet jou naaste lief hê soos jyself. Ons sien ook dan, soos hy gesê het in Matteus 16, en Peter gesê, eers die Seun van God, die levende God. En hier kom ons terug by die gebeurtenis daar, wat Petrus en Johannes besef het op daardie oomblik, dat wat voor hulle staan nie net een stukkie theologie is nie, maar in werkelijkheid is. God, Jesus Christus, het aan hulle verskyn. En nooit weer in die toekomst sou hulle twyfel oor die messiaanskap van Jesus, veral na die kruis en die opstanding en die hemelvaart, en dit wat hulle hier ervaar het nie. Dit was die verhaal, die story, wat hulle vorentoe sou vertel het. Nou, die volgende vraag is, wat het hulle bespreek? En dit is belangrik hier wat in die Bybel staan, want hulle sê, Moses en Lea het saam met Jesus gestaan, en sy uittog uit Jerusalem bespreek. En ek dacht, wow, wat nog hier moet plaasvind, is dat Jesus nog Jerusalem toe moet gaan, om gekruisig te word, om doodgemaak te word. Hy moet nog opstaan uit die dood, hy moet nog daarna Jerusalem verlaat, sy uittog uit Jerusalem uit. Die fokuspunt van hulle verhaal wat hulle daar vertel het en wat hulle onder mekaar bespreek het, was nie die kruisiging van die Here nie, maar wat daarna sou gebeur. En wat dit vir ons sê hier is basis baie eenvoudig, dat die Here Jesus opgevaar na die hemel toe, het hy een uittog begin, nommer 1, uit Jerusalem uit. Die evangelie van Christus moet buiten Jerusalem, Samaria, Judea en na die voleindes van die wereld moet het verkondig wees. Dis ook een uittog uit die tempel uit, want die tempel en sy offerandes wat gebring word, is finaal afgehandel. Jesus se dood aan die kruis was die finale offer gewees. Dit was 'n uittog weg uit godsdienst uit, in 'n lewende verhouding met Jesus Christus. Dit was 'n uittog ook uit nationalisme uit, dat jy nie Israeliet moet word of 'n Jood moet word, om deur Jesus raakgesien te word en die koninkryk van God te beerwe nie. Met ander woorde, die Jesus lei hulle uit, dit is sy nuwe volk wat uitkom, word uit Jerusalem, uit die tempel uit, uit godsdienst uit, uit nationalisme uitgelei, om, en dit is belangrik, soos Moses uit Egypte hulle in te neem na 'n nuwe wêreld toe, dat ons inkom as 'n nuwe volk van God. Ons burgerskap lê nie in Israel nie, of in enige ander plek nie. Ons is burgers van die koninkryk van God. Die Heilige Gees woon nou in ons. Ons is die lewende, lopende, pratende en tasbare tempel van God hier op aarde. En weer eens terug na gebed toe, is dit so belangrik dat die teenwoordigheid van God binne in ons woon. So wat ons hier so sien is dat Moses, Elia en Jesus het bespreek die uittog wat gaan plaasvind uit Jerusalem uit, wat daarna sou gebeur. En dat ek afsluit en sê, daarna is hulle terug na die vallei toe. En wees gewaarsku, wanneer ons hier die goddelike ervaring het, van of die Here se teenwoordigheid ervaar, of dat ons soos Paulus sê, ek is weggevoer en ek het Christus gesien, is dit altyd twee dinge, dat die Here saam met dit jou voorberei vir 'n nuwe tydvak, dat daardie openbaring is dit wat jou gaan deurtrek deur die dale, die valleie wat voorlê. En wees verseker, nommer 2, dat daar 'n geweldige geestelike aanslag op jou gaan wees na so 'n ervaring. En hier kom Jesus en die drie disippels af van die berg af. En wat is die eerste wat hulle teekom? 'N kind wat totaal demonies besete is en 'n pa wat rasend is van mismoedigheid en disippels wat verslaas
vasstaan, want hulle kon nie die duivels of die duivels uit daardie kind uitdryf nie. En hier sien ek 'n Jesus wat amper geïrriteerd is. Hier sien ek 'n Jesus wat amper moedeloos is. Hier sien ek 'n Jesus wat dink, ek is 3 jaar saam met julle. Julle het alles saam met my ervaar. Ek het julle al 2 keer uitgestuur en in die uitstuur het julle mense kos gegee, genees en duivels uitgedryf. Wanneer gaan julle leer wat is die autoriteit wat julle instaan? En hy genees die kind en dryf die duivels uit. En toe ek daardie stuk lees, toe sê ek vir myself, as Jesus vandag hier sou staan, na 2000 jaar, en hy kyk hier saam met ons na sy kerk, na die verslaandheid soos daai vader, van die totale mislukking van 'n lewe van 'n seun wat hy het, wat nie gered kan word nie, sien ons 'n wêreld, en dan vra ons vir onsself, waar staan ons as kerk? Staan ons nie maar soos daardie disippels ook wat sê, Here, ons kon dit nie reg kry nie. Ons het soos 'n ou mens impotent geword, dis ou man siekte, dis waar ons is. Maar dis nie waar die Here ons wil hê nie. En om terug te kom daarna, sal ons moet terugkom na die vloer toe, na gebed toe, na die aangesig van die Here, na die heerlikheid van die Here. Ek sluit nou af net met 'n verhaaltjie. Ek was in die Verre Ooste gewees en was verskriklik warm. Ons sit in 'n restaurantjie en ons wil iets bestel en ons roep die kelder nader en voordat ek kom praat sê wat ek wil drink, toe sê die man langs my vir die kelder en hy sê vir hom, "Sir, isn't your air conditioning working?" En die kelner glimlag en hy sê, "Sir, it is working, but it is not functioning." En toe ek daardie woorde hoor, te dink ek weer eens aan die gebeurtenis toe die disippels van die berg afkom en die verslaandheid dat hulle nie die duivel kon uitdryf nie. We are working, but sometimes we are not functioning. En kom ons draai in hierdie tyd om, op ons knie, sodat jy en ek 'n getuienis kan hê van die heerlikheid van God wat ons besoek het. En miskien self, Jesus, wat aan ons verskyn. Tot ons weer ontmoet. Shalom.